trots geborg deur Gauteng E-Ways. Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons is hier by Spreuke 22:28 vir oggend. Hy sê: Moenie aan grensdrade torring nie. Plase se grense is deur die voorgeslagte bepaal. Ander se eiendom moet gerespekteer word. Ek dink hierdie ja, dit gaan oor grensdrade en plaasgrond en al die dinge daar rondom. Ek dink hierdie gaan oor iets van die beginsels, die karakter, die integriteit van wat ons by ons voorvaders geleer het. Daar is soveel mooi stories van hulle ja's hulle ja, hulle nee's hulle nee. Die ooreenkomste wat met 'n handskud gemaak is, nê. Die manier hoe van ons voorvaders geleef het en die waardes wat hulle vir ons geleer het, die integriteit wat hulle ons vir ons geleer het, om net te sê, dis hoe dit is, dis die grense, dis hoe ons leef, dis wat reg is, dis wat verkeerd is. Nou, ons leef in moderne tye waar die moderne mense, die ou mense weet nie en het nie geweet nie, en ou mense het nie verstaan nie, en het is anders vandag. Ek dink die Bybel probeer ons elke nou en dan sê, hoorie, vat verandering stadig. Pas op vir die moderne dinge. Ons weet nie altyd beter. Ons dink dinge moet anders wees, maar deur andersheid maak ons seer, breek ons af, verwoes ons. En is al baie groter skade. Iets net van, vat verandering stadig. Moenie so gauw wees om net af te maak, die ou mens het nie geweet nie, of die ou grensdrade tel nie, is nie belangrik nie. So kom ons bid, laat die Here ons al wysheid gee, dat ons stadiger dinge sal probeer verander, en respek hê vir die ou waardes en die ou integriteit wat ons geleer het by die ouer mense. Kom ons bid. Hemelse Vader, hoe bid ek vir die wysheid, net om nie so te wil hardloop en alles in en net te verander en te maak en te breek en alles modern, alles groter, alles vinniger. En so mis ons soveel van die waardes van die lewe. So mis ons diepte, egtheid, eerlikheid, integriteit. En so mis ons van die goeie beginsels wat ons kon geleer het by die vorige geslagte. Here, help ons daarmee. Is my gebed vandag. Help ons om eerlik, opreg en mooi te leef met die beginsels. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.